Johannes 1 wanneer die onmoontlike gebeur. Waar is God wanneer die lewe net nie sin maak nie? In hierdie reeks oor Johannes die Doper gaan ons probeer om te verstaan hoe die lewe werk. Ons wil graag weet hoekom party gebede beantwoord word en ander nie. Bob Jobs sê dit so: God delights in answering our impossible prayers. Die lewe is ekter hard en onvoorspelbaar. Ons almal verstaan dit maar al te goed. Ons kry maklik seer en word dikwels teleurgestel. Ons het nodig om te weet hoe God ons deur harde of moeilike omstandighede gaan kry en hoe daardeur kan werk om sy groter doelwitte te bereik. Kan God iets goeds uit hierdie situasie van my bring? Is daar nog hoop vorentoe? Psalm 103 sê die Here weet hoe swak en vol foute ons is. Hy weet dat ons maar net swak en klein mensies is. Die ou vertaling sê hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Dis maar al wat ons is, 'n hoopie stof. Wat weet ons van stofbolle? Dis vormloos en nie belangrik nie. Gister was daar niks en vandag is daar iets sigbaar versamgekoek het. Elkeen van ons wat al stofseiers skoongemaak het, sal weet Hoe verbaas mens is oor die hoeveelheid stof wat daar in 'n huis groei. As jy op stofbol so blaas, verdwyn dit sommer in nie 'n uiet. Dis die lewe. Stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Partykeer welus nie bid of die Bybel lees of dink oor God nie want as ons in die spieël kyk na die gesiggie wat na ons terugstaar, voel ons om te sê: "Aitog, jy is so 'n groot leerstelling." Of jy moes darmal tyd in hierdie tyd van beter geweet het. Ons almal het al so gevoel van tyd tot tyd. Miskien is dit omdat ons meer weghardop van God af as wat ons na hom toe hardloop. Ons ken ons eie harte maar al te goed of dalk nog nie goed genoeg nie. Dis my nodige om vir jou te beweer oortuig dat jy sondaar is nie. Jy daar die waarheid om tren jou self seker al lankal ontdek. God het 'n sondaar geneem wat onmoontlik nie in sy hemel kan ingaan nie en toeso waar iets onmoontliks gedoen deur vir ons 'n redder gestuur sodat ons vir altyd by hom kan wees. Dit bring ons by die storie van die geboorte van Johannes die Doper in Lukas 1. So maar dadelik loop ons in 'n vraagstuk vas. Hou op hier deur mekaar legkar stukkies. Ons weet die groot storie gaan oor Jesus, maar hierdie eerste klomp verse gaan alles oor iemand anders. Die omstandighede rondom die geboorte van Johannes die Doper. Lukas 1 vertel ons meer omtrent die geboorte van Johannes as oor die geboorte van Jesus. En Lukas wil hê ons moet bietjie nadink oor hoe God sy doel bereik ten spyte van die swakhede van 'n ou man wat 'n onmoontlike gebed sy hele lewe lank al bid. Dit het so begin. My verhaal begin by Sagaria. Hy was 'n priester en 'n lid van die priesterlike diensgroep van Abia. Dit was in die tyd toe Herodes die koning van Judea was. Sagaria se vrou was Elisabet. Sy kom uit Arons se nageslag. Hulle was twee goeie mense wat God se voorskrifte gehoorsaam het. Hulle het nooit 'n voet verkeerd gesit nie. Sagaria en Elisabet was kinderloos, want Elisabet kon nie kinders hê nie en albei was ook al baie oud. Ons leer sommer baie uit hierdie paar verse. Dit het gebeur in die tyd wat Herodes die Grote regeer het. Dit beteken ons iewers in die jare omtrent so 7 tot 5 voor Christus. By julie Elisabeth en Sagaria kom vanuit priesterlike families. Een kommentator het so gesê: Dis soos 'n prediker wat trou met 'n ander prediker se dogter. Hulle het goed by mekaar gepas. Hulle kom uit dieselfde agtergrond. Lukas beskryf ook die paartjie se karakter vir ons. Hierdie Joodse gelowiges was ongelooflike volgelinge van God, regere seins. En Lukas noem hulle goeie mense wat nooit te voet verkeerd gesit het nie. Hulle was gehoorsaam aan God in 'n goeie Godvreesene skandaal vrye lewens gelei. Beide was tegnies al oud genoeg om oupa en ouma te kon gewees het, maar hulle was kinderloos. En waarskynlik was hulle al in hulle 60's soos party van ons. Hulle het die kinders gehad nie want Elisabeth kon nie swanger word nie. In die Joodse kultuur is kinders 'n seën van die Here en die gebrek aan kinders is 'n teken van die Here se straf. En nou los het vandag is nog steeds so groot dinge in die Midde-Ooste en mense sal enigies doen om swanger te word. Daar word op u gefrons as jy nie kinders kan hê nie. En dis bid die Jode vir 'n koker vol seuns wat soos pile van God sal wees. Maar sogere aan Elisabet se koker was leeg. Psalm 127. Kyk, seuns is 'n erfdeel van die Here. Die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Soos pile in die hand van 'n held soos die seuns van die jeug. Gelukkig is die man wat sy pylkoker daarmee gevul het. Hulle sal nie beskaam staan as hulle met die vyande in die poort spreek nie. Sagaria kon nie die probleem opgelos het te deur van Elisabet te skei en met 'n ander vrou te trou wat wel kinders vir hom kon gee. Dit was algemeen in praktyk in daardie dae en daan, vandag nog steeds in die Midde-Ooste. Dis 'n patroon baie Midde-Oosterse mans nog steeds neem. Kinderloosheid is vir party soos 'n doodstraf. In moshem kultuur kan man tot vier vrouens hê en nie hoeveelheid kinders bepaal gewoonlik wie die alfa mamma in die harem sou wees. Hierdie Emiratiese pa met sy 17 vroue het al 93 kinders en hy beplan om nog een te trou. Op 63 jarige lewensyd is hy binne bereik van sy eerste honderdtal. Hy spog, I can handle 20 wives at a time. Maar Sugareea het getrou gebly aan sy vrou Elisabet en duidelik het hy nooit ophou bid vir 'n baba nie. Al het alles biologies teen hom gedraai. So hier vind ons 'n priester getroud met die dogter van 'n priester. Beide het die Here getrou gedien vir baie jare en het ernstig aanhou bid dat die Here vir hulle kinders moes gee. Selfs al het die jare verbygeglip en die statistieke teenoor geraai, maar hulle gebed is nooit beantwoord nie. Tot eendag. Die aankondiging kom na Sagaria terwyl hy besig was om wierook in die tempel te brand. Dit was Sagarius se beurt om wierook te brand. Historiese vertel vir ons dat daar dalk soveel as 20000 priesters in Israel was in daardie eerste eeu. En hulle is georganiseer in 24 afdelings, elkeen het twee kere 'n jaar gedien, een week op a slag. Die hoogste eer was om wierook in die heilige deel van die tempel in te dra, wat gesprinkel kon word op die kole van die goue altaar. Dit was so 'n geëerde voorreg vir 'n priester om daardie seremonie na te kom, dat dit maar een keer in sy lewe tyd gebeur het. Omdat dit die tyd van gebed was, was daar daardie dag 'n groot skare mense wat in die tempel voorhof bymekaar gekom het om te bid. Dit was Sagaria se beurt om die wierook te offer namens die voorbidders. Op daardie oomblik daag daar, daar 'n engel op. Verseker het Sagaria nie 'n hemelse besoeker verwag nie. Dit was nou al 400 jaar sedert daar enige profetiese woord van die Here was. Dit is asof die hemel sy asem opgehou het. Vir 400 jaar het dit gelyk of God se plan van verlossing tot 'n halt gekom het. Die tyd van die profete was verby. Dit was die groot stilte tussen die Ou en die Nuwe Testament. Die laaste woord wat hulle gehoor het, was die van die profeet Maleagi. Maleagi 3. Ek is die Here wat altyd reg optree. Daarom stuur ek so lank my boodskappers voor my uit om alles reg te kry vir die dag wanneer ek na julle toe kom om hieroor met julle te praat. En as alles reg is, kom ek gouer as julle dink om in 'n tempel hierdie saak met julle uit te maak. Ek weet julle is opgewonde oor die dag waarop my boodskapper julle sal kom besoek en met julle oor my ooreenkomste met julle gaan praat. En ja, die dag is vinniger op pad as wat julle dink. Die hemel was stil vir honderde jare na daardie woorde. Engele het nie sommer verskyn nie. Maar eendag het die engel Gabriël skielik uit die blote opgedag. God het aksie geneem om 'n plan in werking te sit sodat sondaars gered kon word. En Sagarius se seun sou die voorloper wees, die een wat die Messias se koms sou aankondig, die een wat die pad gereed sou maak. Mariaagie se woorde het waar geword. Op 'n dag toe dat Sagarius se beurt was om as priester in God se tempel in Jerusalem dienste te doen, het die lot op hom geval om weer ook op die altaar te gaan brand. Terwyl Sagaria in die tempel daarmee besig was, het 'n groot skare buitekant gebid. Skielik het 'n engel aan hom verskyn, daar aan die regterkant van die wierookaltaar. Sagaria het hom boeglam geskrik. Ek sou seker ook. Dis die laaste ding wat Sagaria verwag het. Dit is so ongehoord dat niemand anders al so iets beleef het nie. Die een oomblik was hy nog besig om weerop te sprinkel oor die gloeiende kolle, die volgende oomblik is daar 'n lewendige wese saam met hom in die vertrek. Ek sou my erfposie weggeskrik het. Is sommer nog 'n paar ander goed ook. 'n Verskyninge is een ding, maar as die engel skielik nog met jou wil gaan praat ook, is dit 'n pers van ander kleure. Hy was daar vir Segeria, 'n boodskapper van God wat gestuur is uit die hemel. maar 'n engel het hom gerus gestel. Moenie bang wees nige Sagaria, God het jou gebede verhoor. Jou vrou Elisabeth gaan binnekort 'n seun hê. Noem hom Johannes. Dit was 'n boodskap wat hy nie verwag het nie, maar baie voorgewit het. Dit was 'n antwoord op sy en Elisabeth se dekerdes lange versoek aan die Here. Sy boodskap het dadelik Sagaria se aandag getrek deur 'n onmoontlike prentjie in te kleer. Elisabeth sal swanger word die skandale en vloek van kinderloosheid sal van hulle afweggeneem word. Min aan 'n kinders het so 'n hemelse boodskapper gehad wat die nuus van 'n komende geboorte kom aankondig het. Ja, ons staal gehoor van ouievaars en babas aflewer, maar engele wat sulke nuus oordra? Ongehoord, net soos die ouievaars. Boss, can you check the address again? I've got a bad feeling about this one. See die ouievaar wat 'n lammetjie by die wolf se deur aflaai. Vir Sagaria nog 'n woord kon inkryg jy Gabriel vir hom nog meer details. Eerstens is daar 'n naam. Hy sal Johannes genoem word. Sy naam beteken die Here is genadig. God is gracious. Hierdie boodskap is gegee aan Sagaria. Sy naam beteken God onthou sy beloftes. Elisabeth se naam beteken God is absoluut getrou. Hy gaan nog groot vreugde in jou lewe bring, ook aan baie ander mense se lewe. God het hom uitgeteken vir 'n baie belangrike taak. Johannes mag nooit wyn of sterk drank drink nie. Die Heilige Gees sal reeds van voor sy geboorte af by hom wees. Johannes sal baie Israeliete wat in sonde leef na die Here hulle God toe terugbring. Sy belangrikste werk sal wees om te sê dat die Here na sy volk toe oppad is. Hy sal dit doen met dieselfde krag en oortuiging as die profeet Elia van ouds. Johannes sal maak dat paas en seuns weer in vrede met mekaar leef. En hy sal mense wie se harte so hard soos klip is, terugkry op die regte pad. So sal hy die Israeliete voorberei vir die Here se koms. Ninette het die baba reeds 'n naam gehad nie, maar ook 'n roeping. Dit sou nie sommer enigiets hier jy wees nie, maar iemand wat 'n vreugde en plesier vir hierdie kinderlose paartjie sou wees. Hy sou ook groot vreugde bring aan ander. Hy sal groot wees in die oë van die Here. Wat getuienis. Hoeveel mense ken jy? wat groot is in die oë van die Here. Hy sou nie sterk drang drink nie en reeds voor sy geboorte sou die Heilige Gees met hom wees, by hom wees, omvol. Hy sou so 'n besonderse mens wees dat baie mense na die Here toe sal draai. Hy sal dien soos die profeet Elia en mense voorberei vir die koms van die Here, die Messias. Dit is jaloondvol. Maar hoe reageer jy as so 'n engel suits vir jou so kom sê? Wat sou jy vir die engel gesê het as jy en Sagarius se skoene was? Ons kan giss of raai, maar ons weet reeds dat Sagarius se bene gebeuer het. Hy het hom boeglam geskrik. Sy mond het seker oopgehang terwyl sy kniekoppie teenoor mekaar gekap het soos 'n trommelrol by 'n rockkonsert. Onthou dit was die hoogtepunt van Sagarius se priesterlike loopbaan. Daar die een keer wat hy die wêreld op die altaar kon gooi. En daar die een keer dag die engel Gabriël op. Wat 'n belewenis. Die tempel is vol mense wat besig is om te bid en skielik uit die blou te word sy eie gebed beantwoord. Ek sou seker raak Efansi nie wie agter gewees het. Isagarius was totaal onvoorbereid vir so iets. Niks in sy lewe of opleiding het hom ooit voorberei vir so 'n onnatuurlike, fantastiese aankondiging nie. 'n Engel wat aan hom verskyn. Hy het daardie oggend opgewonde kom werk by die tempel want dit was sy beurt om die weer op te spinkel. Hy het dalk ek ekstra tyd bestee om sy klere te stryk en sy hare te kom. En Elisabeth het hom seker goed van alle kante af bekyk om seker te maak hy het daarom aanvaardbaar sou wees vir daardie grootse oomblik as hy die tempel sou instap. Hy sou God se werk gaan doen op daardie dag. Dit bring ons ekter by 'n vraag wat hom in die moeilikheid laat beland het. Om nie ware te sê Dis die soort van vraag wat enigiets van sy tyd sekerlik sou gevra het as 'n engel aan hulle sou verskyn het. Dit was so 'n ongewone, ongehoorde ervaring. Daar geen handboek geskryf is van wat jy moet maak as 'n engel aan jou verskyn terwyl jy diens in die tempel nie. Sagaria was heeltemal uit die veld geslaan oor die engele se woorde. Dit klink te goed om waar te wees. Hoe weet ek u praat die waarheid? Ek is dan al stok oud, my vrou ook. Sy kan ons nie meer kinders hê nie. Hoe kan dit wees? Ek glo dit nie. Dis onmoontlik. Hoeouer ek geword het, hoe meer ek sigarette daarië onmoontlikheid verstaan. As iemand skielik vir my sou sê dat my vrou skielik weer swanger geraak het, sal dit sekerlik 'n skok wees vir ons. Ek is nie seker hoe ons op so iets sou gereageer het nie. Maar daar's 'n groot verskil. Ons is nie aktief besig om te bid vir 'n baba soos sigareen en Elisabeth nie. Ons kinders is al mooi groot en ons begin uitsee na die dae wat ons kleinkinders gaan kom. Ons bid nie vir nog 'n nuwe woelwater in die huis nie. Marsha Khari en Elisabeth het nie opgegegee met hulle droom nie. Ironies was dit juist hulle geloof en gebed wat gemaak het dat sy gerjaar geregeer in ongeloof toetse gebed beantwoord word. Die message vertaling stel dit so. Zechariah say to the angel, "Do you expect me to believe this? I'm an old man and my wife is an old woman." As ons dit verder so 'n bietjie parafraseer sou dit seker so klink. Kom aan, jy seker nie ernstig nie. Moet nou nie 'n kamma wortel voor ons neuse hou nie en ons hoop se so bietjie opjaag nie. Toe Sagarius sê hy is al te oud, het hy maar net die ware feite van die sosiasie deurgegee. Ek gebruik dieselfde sintkonstruksie as toe Gabriel vir hom gesê het, ek is Gabriel. Dis soos in die ou flieks waar een tawwe ou vir die ander een sê, jy weet nie wie ek is nie, en antwoord die ander ou, nee ou maat, jy weet nie wie ek is nie. En jy seker jou pakkie by die verkeerde adres kom aflewer. Hierdie kans dat ons twee kinders sal kry is 0. Glo hom. Maar die boodskap was nie omtrent Sugaria nie, dis altyd omtrent God. Die engele boodskap het alles weerspreek wat Sugaria geweet het. Dis het hy geweier om te glo. Ongeloof terwyl God met hom praat. So as hoe hy vir die Here wou sê, nice try, maar kom aan, ons almal hier ken die feite. Jesus op so haar dekades te laat met daardie boodskap. Tu sien die engel vir hom besef jy nie met wie jy te doen het nie. Kyk, ek is Gabriël. Ek staan voltyds in God se diens. Hy het my spesiaal na jou toe gestuur met hierdie goeie nuus. Maar omdat jy my nie wou glo nie, sal jy stom wees tot op die dag dat jou seun gebore word. Tot dan sal jy nie 'n woord uitkry nie. Alles wat ek vir jou gesê het, sal binnekort waar word, presies op die tyd wat God bepaal het. Daar's min stukkies nuus so vinnig versprei as hierdie nuus dat iemand swanger geword het. Dit is 'n velbrand versprei sulke nuus deur die hele gemeenskap. Dit is seker 'n goeie ding want die mense verheug hulle in die nuus van die komende geboorte van 'n ouer kind. Op een of ander manier het al hulle vriende familie gehoor van hierdie grootse gebeurtenis. Maar Segaria het sy stem verloor vir sy ongelowige reaksie op die Here se beantwoording van sy gebed. Hy kon nie praat nie. Dalk help dit ons as ons 'n bietjie hierdie insident sou vergelyk met Maria se reaksie op die engel Gabriël se besoek, ses maande later. Dus toe die engel ook aan haar verskyn het met die onmoontlike nuus dat sy swanger gaan word deur die Heilige Gees en die seun van God sou baar. Die engele daar het haar egter gou gerus gestel. Moenie bang wees nie, God het 'n wonderlike verrassing vir jou. Hy het jou uitgeteken vir 'n spesiale taak. Jy sal binnekort begin verwag. Een van die dae sal jy 'n seun in die wêreld bring. Jy moet hom Jesus noem. Hy sal baie belangrik wees, so belangrik dat hy die seun van die Allerhoogste God genoem sal word. Selfs al is die beloftes wat aan Maria gemaak was, nog meer fantasties en ongelooflik, was haar reaksie op die engelse woorde anders. Maria was baie verbaas oor sy woorde. Wat is aan die gang? Het sy haar afgevra? Vers 34: Maria vra toe binoud vir Gabriël, "Maar hoe is sou dit moontlik? Ek het nog nooit eens by 'n een man geslaap nie." Disie Maria, ek is in die Here se hand. Sy wil moet in my lewe geskied. Laat alles wat my gebeur presies soos Hy gesê het. Wat maak hulle reaksies op die Engelse woorde verskillend? Sagaria wou bewyse gehad het terwyl Maria verstand gesoek het. Sagaria het nie geglo sy vrou nog kon swanger word en 'n kind in die lewe bring nie. Hy het sekerlik goeie logiese redes gehad vir sy opinie, hy het haar geken en hulle situasie geken. Dit was 'n onmoontlikheid. Jy hoef nie veel van die blommetjies en byetjies te weet om te verstaan dat babas gewoonlik vir jong ouers gegee word nie. Oupaartjies kry nie babas nie. Dit was 'n eenvoudige biologiese feit van die wetenskap. Sagarius se vraag was dis eintlik: Hoe kan ek iets glo wat so totaal onmoontlik is? As mens Sagarius en Maria se vergelyk sien jy die vraag geraak. Wat is moeiliker om te glo? Dat 'n ou paartjie wat lank al verby ouerskap is, skielik ouers kan word? Of dat 'n magd swanger kan word en 'n seun kan baar. Beide het die verstand uitgedaag. Beide was menslik onmoontlik. Tog het Maria geglo. Trots 'n Maria net nie sy kop rondom dit kon kry nie. Toe die engel Gabriël aan en Maria verskyn het met die nuus dat sy swanger sou word met Jesus, het hy 'n ekstra stukkie ondersteunende feit bygeglas wat haar sou help om sy woorde te glo. Ek het nog goeie nuus vir jou. Elisabette familie lid van jou verwag ook. Soos jy weet is sy al baie oud tog sal sy een van die dae 'n seun hê. Sy is al 6 maande swanger. Jy sien, niks is vir God onmoontlik nie. God het van die begin af besluit om een wonderwerk te gebruik, naamlik die onmoontlike geboorte van Johannes die Doper, sodat Maria aangemoedig kon word om te glo dat God selfs 'n nog groter wonderwerk kan doen, naamlik die gemaagdelike geboorte van Jesus. Dankie maar gedagte vir jou voel dat jy niks van God af hoor vir lankryk nie. Soos of die mute knoppie gedruk is op die afstandbeheer. En daardie da van stilte laat ons nie moet verloor nie, maar steeds aanhou soek na die Here, aanhou bid. Deur op te gee sal nie ons situasie verbeter nie. As ons wou so stop om te bid vir die Here of vir ons geliefdes wat ver weg van die Godhaf liefde vandag, hoe sou dit van help? Hou jou gebedsdroom aktief en wakker en hou aan bid wat as hy nie beweeg nie. Wie weet jy maar net geduldig. Partykeer mag dit alkoel voel of jy ongeloof jou net pyn en hartseer bring of selfs God se planne vir jou in die willery. Maar God bly God en hy sal voortgaan met sy planne ongeag wat jy daarvan dink. 9 maande na die engele besoek aan Sigaria wordte Baba Seentjie gebore, op presies die regte tyd net soos die engel Gabriël aangekondig het. Na al die jare van wens en bid het God deurgekom vir Sigaria en Elisabeth. Op die 8ste dag na Johannes se geboorte is hy besny volgens die Joodse gebruike. En dit was ook die dag wat hy formeel sy naam sou kry. Toe Elisabeth aankondig dat die kind se naam Johannes sou wees, was al die vriende en familie geskok. Hulle het al verwag dat hy na sy pa of oupa vernoem sou word, maar sy het gesê sy naam sal Johannes wees. Dit is interessant om te merk dat die familie en vriende nie tevrede was met haar antwoord nie. Nou alles wat hulle gesien het, die wonder van die Elisabeth se swangerskap, sommige mense dink dat hulle sou sê wat jy ook al hierdie kind wil noem is reg met ons. Maar 'n antwoord het ingedruis teen alle logika en hulle kulturele wêreldbeeld. Duidelik was daar niemand in hulle weierfamilie wat al daardie name gehad het nie. Hulle wou nie sommer net haar woord aanvaar nie, maar wou die pa se opinie ook daaromtrend kry. Daar was 'n konflik met tradisie. Die familie en vriende kon nie verstaan hoe kom hulle al wegbreek van tradisie nie. Gewoonlik as 'n kind vernoem na iemand in die familie. Dalk het die familie en vriende samekom plots probeer smee om te sê ons weet hierdie kind kom van God af en ons weet sy naam sal Johannes wees, maar ons kan dit nie aanvaar nie. Ons se tradisies om te beskerm, dis gaan ons seker maak dat hy Zacharia Junior sal wees, niks van 'n Johannes nie. Hierdie worteling met tradisie was nie 'n etiese of teologiese saak nie. Ei oupas en oumas was al ontstel toe die kleinkinders nie na hulle vernoem is in ons kultuur nie. Wie ken jy wat na sy oupa of ouma vernoem is? Dit blyk like of die hedendaagse neiging is om nuwe name te vind of juist name te kies wat anders is as die voorvaders. Dalk het party families moeg geraak vir Koos, seun van Groot Koos, kleinseun van Lankoos. Aangesien Sagaria nie kon praat nie, het hy op 'n tablet geskryf wat sy wens vir die kind se naam sou wees. Sy naam is Johannes. Uh, skryf hy skryf uit tot almal se verbasing. Lukas vertel vir ons watter verbasingvolle wonderwerk toe gebeur het. Terwyl almal verward rond staan en Sigaria se stem skielik terugkeer. Hy kon nou weer praat. Dadelik het hy God se name ge loof en prys. God, die Here, dit bedoel sy magte demonstreer met die geboorte van Johannes. Sy dissipline deur Sagaria stom te slaan en sy genade om weer sy stem te herstel. God het al drie hierdie dinge gedoen. God weet wat hy doen. Dan is Sagaria en Elisabet het hulle op daardie stadium vermoed dat hulle klein seentjie soos 'n wilde man eendag sou woon in die woestyn en lewe van sprinkane en wilde heuning nie. Nie na hulle wilse droom het hulle so ooit vir hom gedagte gehad nie. Maar die hand van die Here was met hom van die dag wat hy gebore is. Dit was met hom toe hy mense in Jordaan gedoop het en Israel er opgeroep het tot bekering. Die hand van die Here was met hom toe hy deur Herodes en Tron gegooi is en ook toe hy onthou is. Moenie die punt hierson mis nie. God werk deur gewone swak mense soos ek en jy om sy wil mee uit te voer. Segarija was nie 'n slegte manie maar onder druk gee daar ingegeef vertwyfel en ongeloof. Enige een van ons sou seker dieselfde gedoen het. Dit kon met enige een van ons ook gebeur het. Ons is almal swak. Ons het almal al gefaal op meer as een manier. Selfs die bestes onder ons is ook geneig om dom besluite te, te neem wanneer ons onverhoets betrap word. Maar wanneer God beplan om 'n baba na die wêreld te stuur, werk hy deur gewone mense soos ek en jy swak is ons is klein en ons geloof sukkel om te verstaan probeer ons gehoorsaam wees en partykeer val ons sommer jammerlik maar steeds gebruik God vir ons hy sê skat in hierdie kleipotte gesit want al die goeie goed is in die hemel al wat hy het om mee te werk is uh brose mensies soos ons hier op aarde mense met al hulle dingetjies en hang-ups Ons kan ons dus verheug daarin dat God gebroke mense soos ons gebruik om sy wil op aarde te laat geskied. Sagarius seker nie die seën van die lang maande van sy vrou Elisabeth se swangerskap gemis nie. Maar sy stom stem met hom seker gedurende daarin herinner aan sy ongeloof. Selfs toe die baba gebore word, kon hy steeds nie 'n woord uitkry nie. Sy on vermoë om te praat het hom gedurende herinner daaraan dat hy gefaal het daarin om te glo wat God sê. Maar sy gereëlei die dissipline van die Here soos hom ontvang. Sy paksla gevat. Hoe pak weet mens dit? Want nadat die engel hom besoek het in die tempel en sy oordeel oor sy ongeloof uitgespreek het, het hy tog huis toe gegaan en saam met sy vrou gaan slaap. Dit was 'n stap in die geloof, 'n manier om te sê Here, ek verstaan nie en dit maak nie vir my sin nie, maar ek glo tog diep daarin dat U belofte aan ons waar is. Elke keer as hy daarna na sy swanger vrou gekyk het, het hy die belofte van die engel onthou. Toe hy uiteindelik sy seën aan sy arms vashou het en geweet dat net God die onmoontlike kon doen. Ofos dit nou glo of nie. Ons ongeloof kan se leer nie God se beloftes uit nie. Vir 9 maande sy gedure gerinner deur sy stomheid dat daar 'n prys is om te betaal vir ongeloof. Hoe swaar moet dit nie wees as mense nooit geleer het dit jou foute uit nie. Maar Sagaria het en toe aan die einde kom van sy stomheid het hy waarskynlik die volgende woorde van Dawid uitgesing. Groewe het ek op verkeerde paaie geloop, maar daardie dae is vir goed verby. Nou doen ek net wat U sê. En nie begin het ons onthou dat ons niks minder as stof is nie. Daar's niks wat ons kan doen aan ons broosheid nie. Ons gemaak deur die hand van die Skepper met 'n waarskuwing stempel op ons gedruk: Fragile, Handle with Care. Breekbaar, hanteer versigtig. Is jy swak? Ek ook. En jy behoeftes? Ek ook. Voel jy soms skuldig? Ek ook. As jy broos, ek ook. As jy so stof, ek ook. Tog kyk God na ons en sê: "Swak, behoeftige, skuldige, brose, stowwerige kinders en sê: Ek ken jou deur en deernis lief vir jou soos jy is. Kom na my toe. Kom rus in my. Ek is jou rots. My genade is vir jou genoeg." Is wonder watter invloed Johannes se geboorte gehad het op die res van die mense in die kontry. Dit was so 'n buitengewone onmoontlikheid dat die skindertonge seker behoorlik gegons het toe Elisabeth swanger word. Maar toe Sagaria skielik sy stem opnogterugkry, is die wonder daarvan onderstreep. Die hele omgewing is diep geraak terwyl alles wat met Sagaria en Elisabeth gebeur het. Almal was bewus van God se grootheid en kon eenvoudig nie ophou praat oor hierdie wonderwerk nie. Wat lê alles nog vir hierdie kind voor? het die mense onder mekaar gevra. Almal kon sien dat God by Johannes was en daar het vrees gekom oor almal wat rondom hulle gewoon het en daar's baie gepraat oor al hierdie dinge in die hele bergstreek van Judea en almal wat dit gehoor het het ter hart geneem en gesê wat sal tog van hierdie kindjie word en die hand van die Here was met hom wat met daardie priesterfamilie gebeur het was so buitengewoon dat dit die onderwerp van elke gesprek was in die dorp almal wat hulle geken het het gewonder oor wat van Johannes sou word vorentoe uiteindelik was God se hand met hom. God was besig om die skaakstukke op die bord reg te skuif vir iets groters. En hierdie baba was 'n teken uit die hemel dat daar groter dinge te wagte kan wees. Hy sou die stem word wat roep in die wildernis, die een wat die koms van die koning sou aankondig, die voorloper van die Messias, die een wat die goeie nuus sou bring wat mense sou uitdaag om tot bekering te kom en hulle saak met God reg te maak. Die hand van die Here was met hom. Die storie het aanvanklik gelyk asof dit gaan oor Zacharia en Elisabeth en hulle seun Johannes, maar die storie gaan eintlik oor God. God is die hoofkarakter in hierdie drama. Dit is die hand van die Here wat Lukas wil hê ons moet raak sien. Dit is sy storie. Agter Zacharia en Elisabeth en Maria en Johannes was daar 'n groot en magtige God. Sy natuur, sy karakter, sy werke, sy doelwitte. Sy wil sou geopenbaar word. Alles in die Bybel wys ons na die waarheid van God self. Hy is die hoofkarakter waaroor dit alles gaan. Die Bybel is 'n boek omtrent God. Dit begin met God en eindig met God en alles tussenin gaan ook oor hom. Alles in die storie van Johannes die Doper maak dit duidelik dat dit 'n magtige ingryping van God was. Die realiteit is dat God optree in menslike geskiedenis. God was stil vir 400 jaar. Daar was nie boodskappe of wonderwerke van hom sigbaar nie. En skielik betree God weer die menslike geskiedenis deur 'n die engel te stuur. En Lukas wil hê ons moet dit raak sien dat God homself openbaar. Ons kan op die uitkyk wees vir die koms van die Redder. Anders as die mense in Lukas 1 weet ons hoe Johannes uitgedraai het. Ons weet van sy lewe, sy prediking, sy impak op mense se lewens. En dit nog geghis oor wat sy lewe alles mag inhou, maar ons sê die voordeel om terug te kan kyk. Ons weet hoe hy gepreek het in die wildernis, hoe hy mense gedoop het, hoe hy dinge gereed gekry het vir die Messias met sy boodskap: "Bekeer julle, die koninkryk van God het naby gekom." Ons weet dat hy sondaars gekonfronteer het, uh selfs in die paleise, en dit sou uiteindelik sy lewe kos. Ons weet dat hy aangekondig het: "Kyk, daar is die lam van God wat die sondes van die wêreld sou wegneem." Ons weet hoe hy geleef het, hoe hy gesterf het. Hy was die voorloper van die Messias. Ons sien dat hierdie gebeure vrees of onsag of verwondering gebring het. Dit was die eerste genesing van 'n doofstomme man in die Nuwe Testament en dit het die verhoog reg gekry vir wat daarna sou volg. Die skare was in verwondering, hulle het die hand van die Here herken. Dit wat Jesus daarna sou doen, sou nog meer mense verwondering laat. Nie net sou hy mense gesond maak nie, maar ook die natuur beheer. Die krag van God is wonderlik en die skare het dit reeds gesien met die geboorte van Johannes. Die wonder van die genesing van Segeria voor hulle oë. Almal het daarover gepraat en die nuus is versprei. Is hierdie werklik die voorloper van die komende Messias? In Lukas se lotsom is dit God ongegryp het in menslike geskiedenis met sy groot genade en ewige verlossing. Dankie Here dat U ingryp het aan in ons mense geskiedenis. U hoef maar net te spreek en dit was so. U daar is magtig en wonderlik. U is die God van geskiedenis, U is die God wat die storie skryf. U is die hoofkarakter van die Bybelse verhaal. Ons sien vir U raak in elke dimensie van die skrifs as jy U Uself aan ons openbaar. Dankie dat U persoonlik gekom het en dat U vir ons persoonlik wil ken. U is nie die God van die geskiedenis nie, maar ook ons God en ons Redder wat deur die Seun Jesus vir ons kom vrymaak het. Ons glo nie. Ons glo in die beloftes wat vir ons ook waar is. Ons glo u doel met ons lewens perfek en genadig. En ons glo dat alle mag aan u behoort. Ons prys u naam. Amen.